Ja, hartlike goeienaand en dit is 'n tyd vir in die tonnel en baie welkom by in die tonnel. Ons is weer gereed om uit te draf. Dit is 'n Vrydag aand en ons kyk na wat die naweek op die sportgronde gaan gebeur, sportvelde, en dit is internasionaal en ook plaaslik. So is 'n lekker vooruitsig, klomp lekker groot hoë profiel sport wat plaasvind en dis onder andere kyk ons na rugby, dis United Rugby Championship wat weer begin. Sokker in Engeland, die English of die Engelse Premierliga wat weer sy laaste naweek het en dan is daar tennis, Roland Garros wat gaan begin Sondag en golf, die PGA wat een van die 4 grootes wat gespeel word in Tulsa daar in Amerika. Maar kom ons spring weg by die rugby. Daar is groot rugby wat die naweek plaasvind. Dit is die United Rugby Championship en dit is een span wat nog 'n kans het om tweede te eindig, Suid-Afrikaanse span wat 'n kans het om tweede te eindig en dit is die Stormers. En ek het gesels met Mike Potgieter. Mike Potgieter is 'n rugbykenner en hy's ook 'n omroeper by Radio Tygerberg in die Kaap. En ek het vir Mike Potgieter sommer aan die begin gevra wat die Stormers se kans is om hulle wedstryd teen die Scarlets te wen wat môre plaasvind daar in Europa. Kom ons gesels met Mike Potgieter. Die Stormers wat nou dit in hulle eie hande het, nee. 'n belangrike wedstryd vir hulle teen Scarlets. Ja, baie belangrike wedstryd vir hulle. Ek dink jy wil soveel moontlike momentum opbou en oorwinning behaal sodat jy daai selfvertroue kan kry. Want soos jy sê, dis baie belangrike wedstryde nou. Elke wedstryd en elke punt gaan nou vir jou tel om seker te maak dat jy daai tuisveld voordeel kan behaal en ook in daai uitspelwedstryde kan bly. Ja, en dit is hulle is die United Rugby wat United Rugby Championship is naby daarbo aan die punteleer is Leinster wat wegbeweeg het van almal bo aan die punteleer. Hulle sal nommer 1 eindig. Maar dan is daar veral Munster wat die Stormers kan uithou uit 'n moontlike tweede plek uit. En Munster speel teen Leinster, so die Stormers sal maar vir 'n guns vra daar dat Leinster maar hopelik kan wen as dit kan. Ja, so snaaks soos wat dit kan klink om te hoop dat die nommer 1 span eintlik wen. Soos jy sê, as gevolg van daai punteverskil, maak dit nie regtig saak vir ons as Munster verloor nie. Met ander woorde, Leinster moet daai wedstryd wen om vir die Stormers 'n guns te doen, om te verseker dat hulle dan so naby as moontlik aan daai tweede posisie kom, wat Munster tans beklee met 56 punte. Ons weet dat die Stormers ook 56 punte het, so 'n broodnodige oorwinning oor die Scarlets wat hulle nodig het om daai tweede plek dan te kan vat. So dit is hoekom so snaaks soos wat dit kan klink, wens ons eintlik dat Leinster vir Stormers se guns doen om die wedstryd te wen. Ja, en een van hulle beste spelers is Suid-Afrikaner Damian Delende, ook 'n Kaapenaar. Maar hy's beseer met 'n borsbesering, so dit is 'n groot verlies vir Munster. Ja, ek dink Munster het 'n soliede groep wat hulle nou al deur die seisoen getrek het, maar daar's altyd daai een sleutelposisie soos Damian Delende waarop jy staat maak vir al die posisie wat hy beklee op senter. Hy is ook 'n senior in die groep en ons weet ook dat hy 'n groot staatmaker by Munster is. Hulle maak baie staat op hom, maar ek dink Munster se groep het baie diepte. En alhoewel Delende 'n groot verskil op die aanval maak van Munster se agterlyn, is hulle 'n groep wat baie goed georganiseerd is, 'n span wat baie diepte het, soos ek sê, baie ervaring, so hulle gaan hom verseker mis, maar ek dink nie dit gaan 'n groot verskil maak in die groep van Munster met hom wat steeds uit is nie. Ja. En dan die Stormers het so 'n bietjie van 'n beseringsspook wat veral op nommer 2 en nommer 9, 2 belangrike posisies, haker en skrimskakel. Lyk my daar's dan so by haker so 'n bietjie genade wat teruggekom het, maar met skrimskakel is dit 'n moeilike situasie. Ja, kyk, ons weet nou dat Ungere en Godlin Masindla is dan nou die vervangers vir Jantjies wat steeds sukkel met daai kopbesering van hom. So ek dink die twee, soos ons sien ook dat die Stormers bestuur sê ook dat hulle vol selfvertroue is met die vervanging van Jantjies en die manne wat opkom en Jantjies dan nou vervang, soos ek sê, Ungere en Masindla het die ervaring. En is al baie lank deel van die Stormers groep ook, so hulle weet presies wat van hulle verwag word om daai step-up dan nou te doen en te kan maak om daai, alhoewel groot skoene is van Jantjies om vol te staan, dink ek tog dat hulle dit kan doen. Soos jy sê, op haker het hulle daarom nou so 'n bietjie verligting met die goed wat daar is. So ja, ek dink tog, soos ek sê, Stormers hierdie jaar regtig bevoorreg om baie diepte te kan hê in hulle groep en dit spelers wat al vir 'n rukkie lank deel is van die groep by die Stormers met die uitsondering nou van Ungere wat 'n leenspeler is.
dink ek tog dat die Stormers dit teen Scarlets net so bietjie beter sal wees, hopelik. ons hoop die weer is mooi en ons hoop hulle kan op 'n manier 4-3 druk. Is dit moeiliker as dit bietjie. Dit is veronderstel om somer te wees in die noordelike halfrond so of te raak. So ons hoop hoop die weer is goed. Van somer gepraat in die noordelike halfrond, Mike, dis ook 7 toernooi wat voortgaan. Dis die 7de een van uit 9 en dis in Toulouse daar in Frankryk. So ook 'n belangrike een vir die Blitsbokke. Ja, ek moet vir jou sê die Blitsbokke het die laaste 2 toernooie wat hulle betrokke was in Singapore en Vancouver, het hulle volgens die ondersteuners so bietjie gegly nadat hulle 'n baie goeie begin gehad het in die 2 toernooie in Dubai, Malga en Seville wat hulle dan as oorwinnaars uitgetree het in daai toernooie. Soos jy sê, hierdie is die 7de uit die 9 toernooie en tans is Suid-Afrika die Blitsbokke nog in die eerste plek met 111 punte. In die tweede plek is dit dan nou Argentinië met 105 punte nadat hulle in Vancouver die toernooi gewen het. En dan is Australië besig om 'n groot terugvegpoging te maak. Hulle lê tans in die 3de plek met 100 punte. Dit is dan nou in die mansliga wil ek nou sê, wat dit die top 3 posisies is. Nou ja, welkom terug hierso en dit is Mike Potgieter se kundige mening daar wat oor die rugby gesels het en dit is die 7's wat in Toulouse speel soos hy verduidelik het en een van die moeilike wedstryde vir die 7 span is natuurlik Samoa wat ook in hulle groep geloot is. Sal hopelik kan hulle Sondag in daai finaal speel en die finaal sommer ook wen. Die Stormers se wedstryd teen Scarlets waaroor Mike ook gepraat het, die afskop is môre middag 10 minute oor 6 Suid-Afrikaanse tyd. Kom ons kyk bietjie na golfnuus. Daar is 'n groot golf, dit is een van die 4 grootes, dit is die Amerikaanse PGA wat begin het. Dit is by Tulsa in Oklahoma en dit is by die Southern Hills Golf Club en die nuus van die eerste ronde wat al gisteraand gespeel is dat Rory McIlroy van Noord-Ierland is die voorloper op hierdie stadium. Hy het 'n goeie ronde gespeel, 65 houe, dit is 5 onder baansyfer. Die syfer is 70 by die Southern Hills golfbaan. Net agterom is Will Zalatoris van Amerika en dit is net 1 nou agterom, dit is 4 onder baansyfer. Suid-Afrikaners wat goed gedoen het, dit is Dean Burmeister, hy het 1 onder baansyfer gespeel, 69. Louis Oosthuizen ongelukkig gesukkel met 3 oor syfer. Van die ander bekende spelers wat ek vinnig kan noem is Justin Thomas het goed gedoen, -3 wat hy aangeteken het in sy eerste ronde. En dan ook Scottie Scheffler, die wêrelds nommer 1 wat gesukkel het, 1 oor baansyfer, ook John Rahm 3 oor baansyfer en dan die bekende Tiger Woods wat lyk my nog sukkel met sy herstelwerk of sy herstelproses na sy motorongeluk. Hy het 4 oor baansyfer gespeel, 76. Dit is die PGA wat gespeel word in Amerika daar in Tulsa, een van die 4 grootes en hopelik kan Dean Burmeister, hy is gebore in Zimbabwe, maar hy speel onder die Suid-Afrikaanse vlag. Hopelik kan hy goed doen en Sondag daar in kontensie wees om die toernooi te wen. 4de ronde, die laaste ronde is Sondag. Vinnig ook cricketnuus en dit is die IPL, die Indiese Premierliga wat nou daarby in sy laaste rondes is. Dit is komende Dinsdag is dit die uitspelrondes wat gaan begin. Hierdie naweek is daar 2 wedstryde, een wat Saterdag gespeel word is die Mumbai Indians. Hulle speel teen die Delhi Capitals en die Mumbai Indians het nog so buite kans om in die top 4 in te kom. Dit is ongelukkig nie so verby vir die Delhi Capitals en dan is dit ook die Sunrisers wat speel teen die Punjab Kings. Albei van daai spanne is baie laag op die puntlys op hierdie stadium. Daai wedstryd word Sondag gespeel en dit is komende Dinsdag, kan almal uitkyk. Komende Dinsdag is die uitspelrondes van die top 4 wat dan begin. Dit dan die internasionale nuus sover vir hierdie program hier in die Tonnel. Bly by ons ingeskakel. Ons gaan gou na advertensiebreek, soos terugkom gesels ons lekker sokker. Welkom terug almal hierso in die Tonnel en ons gesels lekker sport hierso op 'n Vrydag aand en kyk wat die naweek se sport wat gaan gebeur en wie kan moontlik wen. En ons gaan na die sokkerveld toe. Dis 'n baie groot naweek in Engelse Premierliga sokker. Dit is die laaste naweek. Alles is op die spel hierdie naweek. Al die wedstryde word op een tyd gespeel ook. Dit is Sondagmiddag 5:00 wat alle afskoppe is. Soos die 38ste ronde van die Engelse Premierliga en dit gaan bepaal wie wen. Gaan ook bepaal wie kwalifiseer vir die Kampioenskapsliga en gaan ook bepaal wie gerelegeer word.
So kom ons kyk vinnig na die puntelys. So dit nou staan die top span op hierdie stadium nog steeds almal na 37 wedstryde is Manchester City met 90 punte, 89 vir Liverpool. So hulle twee spook dit uit vir daai topposisie Sondag en dan vir 4 en 5 is dit Tottenham op hierdie stadium 68 en Arsenal 2 punte agter hulle op 66 en dan onder in die relegasie is daar twee spanne wat nog in gevaar is. Een van die twee gaan afskuif. Dit is Burnley wat op hierdie stadium 35 het en ook Leeds wat 35 het. Hulle is in 17de en 18de posisies onderskeidelik. Maar die man wat die beste weet wat gebeur op die sokkerveld, sy naam is Bruce Naden en hy was ook al betrokke. Hy is van Engeland en was ook betrokke by Leicester City in 'n amptelike hoedanigheid as geestelike mentor. En ek het vir Bruce Naden ook gevra, Sondag is eintlik mos maar 'n kerkdag. Almal kan seker eers kerk toe gaan en dan Sondagmiddag 5uur as almal sekerlik dan gereed vir die groot sokker wat Sondagmiddag 5uur gaan plaasvind. Hierso is Bruce Naden. Yeah, absolutely. It gives you plenty of time to prepare, spiritually if you're invested, and to check your heart before one of these massive games coming up this weekend. After all the drama of the last week, with both Man City getting a draw in their game, Liverpool also picking up points. That's going to the wire at the top of the league. I still think Manchester City are in the ascendancy there. They've got Villa at home. But if Manchester City have an Achilles heel, it's playing sides that are fairly effective on the counter. And with the likes of Coutinho transitioning the ball, they've got players in that side who could hurt Man City. I imagine that Pep Guardiola is hoping that they can avoid a 2013 scenario where they had to score 2 goals in injury time to secure the title. I mean, on paper, you're going to see a Manchester City win there, and that means that regardless of what Liverpool do, the title's been secured. But I do think Villa do have some weapons that could hurt Man City, but I'd still go with a Man City win. Liverpool, on the other hand, Wolverhampton Wanderers, the wheels have come off there in the last few months. They're barely scraping a result together. They were challenging potentially for 6th place. They might not even get 8th now, Wolves. So I see a very comfortable win for Liverpool at Anfield. But hopefully some twists and turns on that final day. But it's, Man City are in the driving seat, and it is difficult to see the title going anywhere else. Yeah, it's been a great season. And again, last season as well within a point, and it's close for the two of them. Almost at 100 points at one stage in one season, but at the bottom it wasn't. There was not close to being 100 points, and it's been a stressful time for the bottom trying to survive. Just briefly, big result for Everton at Goodison Park. I mean, an incredible result. 68 years they've been consecutive seasons in this division, which is a remarkable story. But it will feel for their players and staff and fans like they won a trophy last night. To be 2-0 down at half-time, to come back to win the game 3-2 in that manner, in that context, will feel like a trophy win. And so it now leaves Burnley and Leeds for the final relegation spot. Huge point in the midst of all the drama at Goodison Park with Everton last night. I think a lot of people have missed out the significance of Burnley getting a point at Aston Villa, which now puts them out of the relegation zone on the same points, I think, as Leeds, but with superior goal difference. So Burnley's task this weekend is to simply do as well as Leeds. And looking at their fixtures, they both got tough ones. Burnley have the advantage of being at home, but they're playing a Newcastle side that will be buoyed by their performances in recent months, albeit with not a lot to play for. And then Leeds are away at Brentford. And whilst Brentford don't have an awful lot to play for,
I think I've said this previously, they have had the greatest season in this tiny club's history, to have not just survived, but comfortably be mid-table for a club of Brentford's size and history is a tremendous achievement. And I'd go so far, controversial statement here, to say that their coach should be shortlisted for Premier League Manager of the season based on that. It's going to be rocking at Brentford. There's going to be a huge celebration and party, and that may raise their players. They will want to end the season on a high note, given all that they've achieved this year. But it's going to be a hard one to call. I think Burnley will stay up. But I'm not saying that with a great deal of confidence. Both these sides are capable of winning their games. I think there's going to be real drama down there on Sunday at the bottom. Nou ja, dit dan die kennersmening van Bruce Naden. Groot sokker wat Sondag plaasvind. Dit is, soos ek sê, al die wedstryde word gelyktydig gespeel, sodat daar nie snaakse dinge gebeur, dat jy eers kyk wat met die ander span se uitslag gebeur het nie. So dis Sondagmiddag 5:00 alle afskoppe van die Engelse Premierliga. Daar's ook groot tennis, dit is ook een van die 4 grootes op die tenniskalender, dit is Roland Garros, dit is op klei, dit is een van die 4 groot toernooie en dit is die lotings wat bekend gemaak het, dit word Sondag begin dit. Novak Djokovic word Sondag 35 jaar oud en hy is ook eerste keer in die mans afdeling. 'n Moeilike loting vir hom, hy het vir Rafael Nadal ook in sy kant en as hulle almal eerste rondes wen of hulle eerste, tweede, derde, vierde rondes wen, dan gaan hulle waarskynlik mekaar in die kwartfinale kry, maar daar's 'n ander jong speler ook in daai kant van die loting en dit is Carlos Alcaraz. Hy is ook van Spanje, 19 jaar oud en hy het ook Madrid ope gewen, so hy is een van die gunstelinge, hoewel hy nog net 19 jaar oud is. Hy is ook in Novak Djokovic se deel van die loting. Aan die ander kant van die loting, nommer 2 keer Daniel Medvedev en Stefanos Tsitsipas, waarskynlik die gunstelinge in daai kant van die loting. In die vroue afdeling, Iga Swiatek, sy is in briljante vorm, sy het die afgelope 5 toernooie gewen waarin sy begin het en sy is die oorweldigende gunsteling, die wêreld se nommer 1 en sy sal ook in die eerste ronde 'n relatief maklike wedstryd hê. Sy speel teen 'n persoon of 'n speler wat nog moet kwalifiseer. Daai naam moet nog bekend gemaak word en verder op dieper in die toernooi, so in die 4de ronde kan sy dalk vir Simone Halep van ook van Roemenië in die ronde van 16 kry. So dit is van 'n moeiliker teenstanders wat op pad is. En Barbora Krejcikova is die verdedigende kampioen wat verlede jaar gewen het. So lekker tennis wat ook gaan begin. Dit begin Sondag, Roland Garros daar in Parys. Dan net laastens ook, dit is ook nog fietsry wat aan die gang is. Dit is nog steeds die Giro d'Italia wat plaasvind en dit is een van die groot fietsry toernooie of fietsry byeenkomste wat plaasvind op die fietsry kalender en Giro d'Italia trek nou by die 14de skof en dit is môre die 14de skof. Dit is 'n kortere skof, die kortste skof van al die skofte. Dit is van Santena na Turin, net 147 km. So dit is baie heuwels en dit is die manne wat 'n sterker bene het wat daar in heuwels waarskynlik die voorkant toe sal kom. Op die stadium Jan Pedro Lopez van Spanje nog die voorloper hy is die algemene klassifikasie, die voorloper en net agter hom 12 sekondes agter hom is Richard Carapaz ook van Spanje. So dit is die Tour d'Italia wat plaasvind. Nou ja, kom ons gaan eers na advertensiebreek. As ons terugkom en kyk ons wat in Namibië op die sportvelde gebeur.
Welkom terug hier so in die Tonnel en ons gesels vanaand nog lekker sport en kyk wat gebeur op die sportveld. 'n Klomp lekker internasionale sport wat plaasvind wanneer ons reeds gekyk het. Nou na plaaslike front, Namibië se nasionale mans cricketspan speel tans in Zimbabwe. Gister briljant gedoen. Gister vir hulle geklop. Is 1-1 in die reeks en ons gaan 'n bietjie kyk wat daar kan gebeur. Andrew Poelman, senior verslaggewer by sportverslaggewer by die Namibië Media Holdings by die Republikein. Hy is 'n kundige man van Namibië se sport en kom ons gesels sommer eerstens wat daar op die cricketveld in Zimbabwe gebeur waar Namibië speel teen Zimbabwe en wat die naweek gaan gebeur en wanneer hulle speel. Ons moet dan met die cricket begin. Dit is goeie prestasie, goeie cricket wat Namibië speel teen Zimbabwe en hulle speel nog die naweek ook nog 'n paar wedstryde. Ja, Arie, so donderdag wat Namibië dan nou die tweede wedstryd gewen het teen Zimbabwe, 'n groot oomblik vir Namibië, want in die eerste keer 22 internasionale wedstryd teen Zimbabwe wen nadat die eerste ene Dinsdag nou net weggeglip het van ons met 7 lopies toe verloor het daarso. En so gister was dit dan nou Craig Williams wat speler van die wedstryd was. 62 nie uit nie geslaan het van 53 balle. Gerard Erasmus wat ook daar saam met hom gebly het vir 36 lopies. Namibië wat hom toe gewen het met 8 balkies nadat hulle vir Zimbabwe beperk het tot net 122. Afrigter Pierre Brein wat baie tevrede is met die vertoning natuurlik uit die aard van die saak. En ja, so hy sê hy verwag dat Zimbabwe bietjie 'n terugvegpoging sal loods in die reeks. Maar ons sal Saterdag en Sondag is dan nou die derde en die vierde wedstryde en dan maak hulle Dinsdag klaar met die laaste ene. So ook JJ Smith, wie se pa oorlede is. So hy het was toe hy het nog nie by die span aangesluit. Die begrafnis is ook intussen afgehandel, so hy is op pad om dan ook aan te sluit by die ouens wat dan ook goeie te wees, alhoewel hy op die oomblik nie blykbaar 'n ligte besering het, miskien nie dalk nie sal bowl nie, maar as 'n kolwer is hy nog steeds, kan hy nog steeds vir ons baie werd wees. Ja, dis so dis 'n reeks van 5, 1-1 môre se wedstryd. Dit is in Bulawayo, verstaan ek, en dit is 'n middag wedstryd, nie is die oggend, dis seker die middagwedstryd. Ja, hulle begin so 1:00, geen tydverskil tussen Zimbabwe en Namibië, so 1:00. Andrew, sommer so 'n bietjie plaaslik ook, daar's ook lekker aksie ook wat plaaslik plaasvind. Ek weet ek dink nie daar's rugby ligas nie, maar as daar rugby proewe wat plaasvind. Dis reg, Arie, hulle dan nou hierdie naweek oopgemaak spesifiek vir hierdie een proefwedstryd. As mens nou kyk, ons weet natuurlik nou maar weer speel hierdie jaar ons nou wêreldbeker kwalifiserende wedstryde in Julie en ons het natuurlik 'n klomp spelers in die buiteland, gekontrakteerde spelers wat 'n groot deel van ons nasionale span uitmaak, maar daar's altyd natuurlik plaaslike spelers ook. So die afrigters van die Premier Liga klubs wat dan nou byeen was, spelers kon genomineer het uit die klubs uit en dan ook ouens wat saam met die nasionale groep oefen, het hulle dan nou hierdie twee spanne bymekaar gesit om Saterdagmiddag teen mekaar te speel daar by die stadion. So Alistair sal nou nie self hier wees nie. Alistair Coetzee, die afrigter wat ook in Italië afrig. Maar Chrisander Botha wat daar so natuurlik aan die stuur is van die plaaslike oefengroep en dan ook Barend Pieterse wat by Griekwas is, afrigter, en Pine Pinaar van die Bulle wat ook op die Namibiese afrigtingsspan is wat daar die wedstryd sal bywoon en bietjie deurkyk wat hulle sien hierso uit die plaaslike manne uit. 3 is ek reg gehoor het, sal dan die afskoptyd daar wees. Ja, ek het ook in elders gesien dat na die man se wedstryd dan ook 'n vroue wedstryd. Ek dink voor die tyd en na die tyd ook vroue wedstryd sal wees. So ja, bietjie aktiwiteit daar by die rugby stadion. Okay. Ja, soos jy gesê het, Kenia en Zimbabwe wat ook ons groot uitdagers is, hulle speel albei in die Currie-beker. So hulle kan daar 'n bietjie houe vat en hulle self oriënteer vir harde rugby. Ek dink so ons het al
wedstryd tyd nodig wat ons kan kry, so ek dink dis vir ons belangrik. Ja, die samespel moet bietjie aangespreek word dringend. Die talent is daar, samespel raak baie keer maar die uitdaging, maar so laastens ons tyd effens beperk. Andrew, ek dink daar's ook hockey waarna ons vandag kan verwys wat môre plaasvind. Ja, die skole, 'n groot geleentheid vir die skole hockey, of 2 geleenthede dan eintlik, die seuns en die dogters wat 2 aparte uitkloptoernooie hou. So dis dan die seuns se toernooi is die Doc Jabber toernooi, dit word by VAS se baan gespeel. Dis 'n toernooi wat reeds in 1973 begin het. Wow. En dan die meisies se toernooi word genoem die Kom en Haal, dit word gespeel by Windhoek Gimnasium se bane. Dit is ook 'n toernooi wat in 1975 begin het. So altoe hierdie toernooie is dan Vrydag en Saterdag aan die gang by die 2 bane. Die verdedigende kampioen of dis nou die eerste keer na die 2 jare wat hulle met COVID verloor het, wat dit dan weer gespeel is en Windhoek Hoërskool se seuns en meisies wat dan die 2 titels gewen het in 2019. Maar soos ons by die interhoor gesien het, Windhoek Gimnasium bietjie op die oomblik dalk dominerend. Hulle het ons nou die interhoor 8-0 gewen met die seuns se wedstryd teen VAS. So hulle sal seker die span wees wat geklop moet word. Ja, absoluut. En daai interskole telling tussen die meisies was 0 elk, so hulle het, soos ons sê, all to play for. Absoluut. Andrew, baie dankie vir jou tyd en dankie vir die lekker saamgesels en lekker sport naweek vir almal. Alles reg, dankie Harry. Dit dan Andrew Poelman se kundige mening, lekker cricket en ook rugby en hockey wat plaasvind op plaaslike bodem. Nog plaaslike bodem sport wat ek vinnig kan noem, daar's groot boks wat in Otjiwarongo gaan wees en dit is môre aand en dit is 'n wêreldtitel boks of 'n Afrika titel geveg. Dit is die WBA veergewig, die Afrika veergewig kampioenskap of titelgeveg wat gaan plaasvind. Namibië se Nathaniel Kakololo wat gaan boks daar. Hy is in aksie teen Tanzanië, een van Tanzanië se boksers en sy naam is Katimo Hamud Huji en dit is môre aand in Otjiwarongo vir die boks geesdriftigers in Otjiwarongo gaan kyk daai geveg, lekker veergewig WBA Afrika titelgeveg. Ook fietsry, lekker vir die skoolkinders is daar môre 'n groot fietsry, dis weer die skole liga, die FNB se skole bergfietsliga wat plaasvind by Van Windhoek en dit is ook vir skole liga punte, dit is van onder 6 tot onder 18 en dit begin reeds al môreoggend 8:30 daar by Van Windhoek bergfiets vir die kinders, vir die skoolleerders, die skole liga van FNB. Nou dit dan die sportnuus, dit was 'n lekker saamgesels hierso op in die Tonnel. Ek hoop julle almal het 'n baie lekker sport naweek en dat jou span baie goed gaan doen en tot volgende Vrydag wanneer ons weer in die Tonnel gesels. Groete.